dominant. Psalm 23 is 'n psalm vol beweging. Dit kan ook nie anders nie, want die herder en sy skape is voortdurend aan die beweeg, op soek na weivelde, op soek na water. Daar is die heel dag 'n besig wese aan die trek. Hy lei hulle na groen weivelde. Hulle gaan deur valleie met donker skaduwee. Sy goedheid en guns volg hulle keer terug na sy huis. So is elkeen van ons elke dag op pad, ons hele lewe lank. Die lewe is nooit heeltemal staties nie. Soms het ons oorvloed en soms het ons gebrek. Soms is die pad na waters lank en moeisaams. Soms is daar donker valleie waardeur ons moet gaan. In hierdie beweging en onsekerheid is die enigste sekerheid en vastigheid in die Here geleë. Hy troos, my troos is dat ek saam met my herder op pad is elke dag, dat hy my lei soos 'n herder sy skape lei en dat ek niks korkom nie. My versorging is dus in sy teenwoordigheid gewaarborg. Hy laat my rus in groen weivelde, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Sonder weiding en water kan geen skaap lewe nie. Die herder se primêre taak is om elke dag sy skape te neem om te gaan eet en om water te drink. En hierin kan hy geen dag oorslaan nie. Veral nie in die semi-woestynwêreld van Israel nie. Daar moet gesoek word na weiding en water. Skape kan nie maar net losgelaat word om self te wei nie. Die herder moet soek en die herder moet lei en die herder moet hulle by die water bring. Alles hang van hom af. Sy kennis, sy vaardigheid, sy ervaring, sy omgee is bepalend. So is die Here. So het die Here hom aan sy volk bewys. So het hy vir Jakob en sy seuns gedurende die hongersnood in Egipte deur Josef gesorg. So het hy in die woestyn manna en kwartels en water uit rotse laat kom. So het hy regte reën op die regte tyd gegee. So het hy Elia deur kraaie versorg. Met dieselfde taal van Psalm 23 word die herstel van die volk na ballingskap in Esegiel 34 vers 13 so beskryf. Ek sal hulle tussen die ander volke uitbring, hulle bymekaar maak uit die ander lande en hulle bring na hulle land toe. Ek sal hulle versorg op die berge van Israel, in die klowe, in al die woonplekke van die land. Ek sal vir hulle sorg vir goeie weiding. Hulle sal wei op hoë berge van Israel en rustig daar in die groen weivelde lê en herkou. Hulle sal op geil veld wei, daar in die berge van Israel. Ek sal self my kleinvee se herder wees en hulle rustig laat lê en herkou, sê die Here, my God. Hierdie versorging sou duidelik word in die koms van die goeie herder, Jesus Christus. Hy wat 'n hongerskare mense sien en hulle innig jammer kry, omdat hulle so skape sonder 'n wagter is, Markus 6. En wat dan 5 brode en 2 visse vermeerder, om meer as 5000 mans alleen kos te gee. Hy wat ons in die teenwoordigheid van die Hemelse Vader bring en verseker dat hy vir ons veel meer as die voëls en die lelies sal sorg. Hy sal vir ons alles gee wat nodig is. Ons moet glo dat die Here se fisiese versorging genoegsaam is en sal wees. Ons moet dit glo in tye van reën en droogte. Ons moet dit glo in tye van verhoging by die werk en in tye van werksverlies. Ons moet dit glo vir onsself en vir ons kinders en vir ons kleinkinders. Die belofte van Psalm 23, se groen weivelde en waters waar is immers 'n belofte van die herder self. Die Here is my herder. Sy versorging is genoeg. Goeienaand.